Liewe vriende, welkom terug vir die kerk in Afrikaans en eh uh, geseënde kersies van ons kant af. En ehm uh, mag julle die goedheid van die Here ervaar in hierdie tyd. <coughs> en ehm um, mag ons ook 'n begrip weer kry van van God se genade, sy liefde vir ons, sy omgee vir ons en die feit dat hy vir ons uhre um, toe gekom het om by ons te wees en uh um, mag julle ook 'n fantastiese tyd hê, wonderlike tyd hê as gesinne, familie saam. Uh um, so dis ook 'n wonderlike tyd om verhoudings weer te herstel en te bou. In die Kerstyd sou hooplik sal dit ook in u lewe gebeur. Uh um, kom ons maak dit as o toe en ons bid net saam. Hemelse Vader, ons dankie Here vir die Kerstyd en um, vir dit wat ons in die kerstyd kan beleef, al die mooi dinge wat ons kan sien en al die mooi dinge wat ons kan ervaar. <kly> en ons bid ook die Here dat u u woord sal seën as ons daaroor gesels vanaand en dat hy u dit ook sal gebruik en vir ons sal duidelik maak deur die gees en sal gee dat u woord in in slag vind in ons harte en in ons lewens. Hemelse Vader, en so pred, bid ons ook dat die prediking van die woord in hierdie tyd oor die hele wêreld iem um, geseën sal wees. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. So vriende, ons <coughs> gedeeltetjie vandag wat ons gaan lees kom uit Jesaja 52. En uh, ons gaan uh, ons gaan basies lees van vers 7 tot vers 12 van Jesaja 52. Hoe wonderlik klink op die berge die voetstappe van hom wat die goeie boodskap bring. Wat vrede aankondig wat die goeie tyding bring wat redding aankondig wat vir Sion sê jou God is koning hoor jou wagte roep hard hulle jubel almal saam want hulle sien dat die Here na Sion toe terugkom jubel en juig pynhoope van Jerusalem want die Here het vir sy volk uitkoms gebring ai Jerusalem verlos. Die Here het sy heiligheid, sy mag geopenbaar vir die oë van al die nasies. Tot in die uithoeke van die aarde sal hulle die redding sien wat ons God bewerk het. Gê pad, gê pad kom uit uit Babel. Moenie aan iets raak wat onrein is nie. Kom uit daar sorst dat julle rein is. Julle wat die tempelgereedskap dra, julle hoef nie haastig pad te gee nie. Julle hoef nie soos vlugtelinge te vertrek nie. Die Here gaan voor julle uit. Die God van Israel kom ook agter julle aan. Dit is 'n regtig aangrypende gedeelte uit Jesaja uit waar die profeet um eintlik vooruit sien um wat of hy sien eintlik vooruit en hy beskryf dit asof dit alreeds in die verlede gebeur het. Ehm um, hier 'n mooi verhaal van redding. Nou ons ons gedeelte begin met die persoon wat die goeie nuus bring. Nou ja, in die ou tyd was daar nie eposse nie, daar was nie ehm um, radio's of televisie nie. Mense het nuus gekry met iemand wat fisies hardloop met die nuus. Ehm um, en dit is nou presies wat hier beskryf word. Iemand wat op pad is om nuus te bring. 'n uh, 'n boodskapper wat gesien word wat die nuus bring vir die volk. En die nuus is goeie nuus. So dit is dit is 'n mooi gesig wat die mense ervaar dat daar goeie nuus op pad is. Ehm um, nou ons gedeelte wil eintlik vir ons hoop gee en wil hê dat ons moet altyd leef met hoop. En dis hoekom hierdie gedeelte dan geskryf is om vir mense hoop te gee. En hopelik sal hierdie gedeelte ook vir ons dan hoop gee in die tyd waarin ons leef. En dit is presies wat die goeie nuus is. Dis hoop ehm um, wat vir ons as gelowiges en vir ons as Christene bestaan. So wat is die goeie nuus? Wat is die hoop wat gebring word? Die eerste punt van hierdie hele gedeelte is jou God is koning. Nou vriende, ons um, in die noordelike halfrond uh, gedurende Kerstyd is dit donker. Nou waar die son is ver weg. Die son is daar ver in Suid-Afrika. Dis nie hier in Ierland of in Engeland wat ons is nie. So die son kom so 9:00 op, dit hang hy maar nie so laag op die horison en by 4:00 is die son weer onder. Nou vir mense uh, wat in die noordelike halfrond bly, lyk dit so asof ehm um, die son sy krag verloor uh, of hy wegraak. Op sekere dae is dit bewolk en en dan bly dit eintlik die heel dag donker uh, in in 'n sekere sin, soveel sodat mense dink die son is weg. Dis presies wat met die Israeliete gebeur het in hierdie tyd wat beskryf word is dat hulle was in Babel, hulle was gevange geneem en hulle het onder vreemde gode geleef op hierdie stadium. So hulle God was vir alle praktiese doelwye weg, onsigbaar. Hulle hulle het in die donker geleef want die die God wat hulle gesien het was nie hulle God nie, die God wat die mense aanbid het was nie hulle God nie. So, dis amper soos wat ons in die noorde voel dat die son weg is. Dis nie donker heeltyd so die Israeliete gevoel in Babel. Want hulle God was weg. Dit was 'n vreemde God ehm um, wat die mense daaraan bid het en dit het vir hulle donker gebring. Dit het vir hulle bekommernis gebring. Dit het vir hulle pyn gebring. Dit het vir hulle eintlik ook mislei dat hulle miskien ander gode kon aanbid dat hulle kon wegdwaal van die ware lig van die ware God af. So dit was die probleme wat die mense in daardie tyd meer gesit het. Maar dan kom die goeie nuus. Die hoop vir hulle. En wat is die goeie nuus? Die goeie nuus is jou God is koning. So Al het hulle in 'n land gewoon waar daar vreemde gode in beheer was. Die god Marduk was in beheer in Babilonië. Ehm um, al het dit gelyk asof hulle God nie meer daar is nie of hy nie meer bestaan nie of hy nie meer beheer het nie De, of dit nie donker is vir hulle God was dit nie waar nie. En die goeie nuus wat die boodskappers bring is jou God is steeds koning. Dis amper om om vir die <coughs> mense wat in die noordelike halfrond bly te sê die son is nog steeds daar. Julle sien hom net nie op die oomblik nie. Hy's ver weg op die oomblik, maar hy's daar. En hy is nog die enigste lig eintlik wat die aarde het. Daar's nie 'n ander lig nie. Hy's die enigste lig. Hy's die ware lig, maar hy's daar. Al sien julle hom nie so duidelik op hierdie oomblik nie, maar hy's nog steeds daar. Dis die goeie nuus vir die volk Israel. Jou God is steeds koning. Wat beteken dit as God nog steeds koning is? Hy het nog steeds die beheer in sy hande. Hy het volle beheer oor alles. Hy het volle mag oor alles. Hy hou die leiersels vas van hierdie wêreld. Hy hou die hy hanteer die wêreld met alles wat op die wêreld op die oomblik gebeur, um, is dit hy wat dit bepaal. Hy dis hy wat dit toebedeel. Dis hy wat dinge um laat plaasvind, soos dit plaasvind op aarde. So Hy is nog steeds in beheer. Die twee die, die volgende ding wat hy sê is maar hy kom ook hy hy's ook daar om julle te red. Hy's ook daar om julle by te staan. Hy's daar om julle te help. Hy's daar om julle te ondersteun. Ehm um, met anderwoorde, hy's nie ver af God nie. Hy's daar om by julle te wees. Julle God is koning. Hy's in beheer. Hy die mag en hy's regverdig. Hy sal regverdigheid uit uiteindelik laat geskied. Hy sal dinge laat reg gebeur vir jou op aarde. Dit is hy. Op die oomblik miskien lyk dit nie so nie, maar die feite is, die waarheid is hy's koning, hy's in beheer, hy's regverdig. Hy sal dinge laat goed uitwerk vir jou. Hy sal reg laat geskied aan alle mense, ook die wat onderdruk word, ook die wat swaar kry, ook die wat in ballingskap is, soos wat die Israeliete is, uiteindelik sal die, die Here God alles reg laat geskied. Daarom kan daar hoop wees want God jou God is steeds die koning. Dis die eerste brokkie van die goeie nuus. Die tweede brokkie van die goeie nuus is hy kom na jou toe. Hy sou pad om na jou toe te kom. Hy kom by jou woon, hy kom by jou wees, hy kom by jou staan, hy kom saam met jou leef. Hy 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 <coughs> hy kom langs jou stap op hierdie aarde wat soms tyd baie moeilik is. En dis presies wat mos in Christus gebeur het. Immanuel, God met ons. Jesus kom aarde toe om by ons te wees. Hy word as 'n kind hier gebore. Hy solidaire met ons want hoër hy klim basies in ons velle in. Hy kom leef ons lewens vir ons. Hy kom dra ons verantwoordelikheid vir ons. En eendag as die nuwe hemel en die nuwe aarde kom en God uh, kom ons te oordeel, sal hy in ons plek staan asof hy ons lewe geleef het. So God is nie net ver of nie maar hy is ook 'n God wat na ons toe kom. In hierdie gedeelte word daar gepraat van hy kom na Sion toe. Met ander woorde, hy kom na die vol toe, hy kom na sy heiligdom toe. En ons is mos maar eintlik tempels van die Here, is dit nie waar? In die Nuwe Testament kom hy na ons toe, hy kom by ons woon en kom ons harte kom hy leef, soos Paulus gesê het, Jesus Christus leef in ons. <coughs> ons leef in hom. So dieselfde ding hieso wat sê en daarom kan ons in hoop lewe met hoop lewe want Jesus leef ook in ons harte uh, en hy's deel van ons lewens. En dan die groot boodskap is kom uit uit Babel uit. So dis amper asof die Here vir ons wil sê jy leef met hoop. Jyre God is koning. Hy kom na julle toe. Moenie in die donker leef nie. As mense in die donker leef, dan wil jy partykeer die gewoontes van die donker aanneem. Jy wil sleg word want jy wil self jy word self na aan bang vir die lig. <coughs> Verskoon die padde aan die keel. As mense in die donker leef, dan wil jy dan die gewoontes van die donker naderhand aanneem. As mense onder vreemde volke leef soos met hierdie mense, dan wil jy na die gewoontes van die vreemde volke aanneem. As dit lyk asof Jesus nie naby is nie, asof hy ver weg is, kan jy dalk van die pad afraak. En nou sê die boodskapper: Jou God is koning. Hy se op pad na jou toe. Kom uit uit die donkerheid kom na die lig toe. Eintlik kom uit uit die dood uit, nê, die dood van van af god van af godsaanbidding. Kom uit die dood van die wêreld uit na die lewe van God toe. Um sit die wêreld agter jou en beweeg na die Here toe, kom na die lig toe, kom na die Here toe. Um en die mooi boodskap is as jy dan uitkom uit die donkerheid, dan sal die Here jou help. Hy sal jou dra, hy sal jou bystaan om uit die donkerheid te kom. Hy sal jou die krag gee om uit die versoekings en die slegte dinge van die lewe en die sondige lewe af uit te kom. Die Here sal jou dra om jou lewe te verander, om reg te maak wat jy verkeerd gedoen het in die lewe. En as jy op 'n verkeerde pad is op die oomblik, dan roep die Here jou en sê kom uit uit die donkerheid, kom weg van die dood af. Ek sal jou help. Ek sal jou ondersteun. Ek sal jou die krag, die insig, die wysheid gee, die middele gee om jou lewe te hernu want daar's hoop by die lig, maar daar's nie hoop in die donker nie. Daar's hoop in die lig en dit is waarheen jy moet kom. So Kerstyd vriende, sê die Here vir ons, hy gee vir ons hoop. Hy sê hy is ons God. Hy is die ware God. Hy is die koning wat in beheer is. Hy sê hy kom na ons toe deur sy seun Imanuel maar hy sê ook kom weg uit die donkerheid kom na die lig toe. Dit is die boodskap van Kerstyd. Boodskap van Kerstyd is om daardie hoop te sien, daardie hoop te leef maar ook om ons lewe reg te maak. Om klaar te maak met die ou mens, vriende. Ehm um, daar's soveel goeders wat ons op aarde terughou iem um, ons sondige begeertes die verkeerde dinge waarmee ons elke dag besig is die leuen wat ons lewe die um ongeregtigheid wat ons uh, as dit ware laat seevier deur ons optrede die diefstal wat ons dalk pleeg die pyn en lyding wat ons veroorsaak aan ander mense se lewens um die onvrede waarmee ons leef en die boodskap is kom uit daaruit kom na die lig toe los die donker en wanneer jy dit wil doen vriende dan beloof die Here dat hy jou sal dra dat hy jou sal help dat hy jou sal krag gee soos hierhoe so staan in ons gedeelte jy hoef nie eers te jaag uit babilonie uit nie jy hoef nie te vlug nie jy hoef nie dit onder 'n um, wolk te doen nie As jy terugkom na die lig toe, dan doen jy dit in vrede. Jy doen dit in kalmte. Daar's nie eers spanning of angs by julle terwyl jy uit die lig uit na die Here toe kom nie. Jy doen dit in 'n groot gemak en en in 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 met groot selfvertroue en met hoop kom jy uit die donkerheid. Ons leef in 'n moeilike tyd, uh my liewe broer en sister. Uh um, Daar's baie donker wolke oral uh, in ons lewens. Daar's baie gevare en baie goeters wat met ons kan verkeerd loop. Maar kom ons leef met hoop om te weet ons om te altyd weet ons God is koning en hy hou alles styf ferm in sy hande vas. Hy kom na ons toe en hy wil hê ons moet ons lewens regmaak. En dit is die hoop wat ons het. Die krag wat ons het die heilige gees die moed wat ons het deur die heilige gees uh om aan te beweeg en in die lig te lewe mag die Here in die kerstyd ook vir julle hoop gee uh op goeie nuus gee dat die Here dinge vir ons doen op 'n mooi manier dat hy vir ons hoop gee dat hy vir ons die lewe gee, dat hy vir ons die lig gee. Dat hy vir ons um ook in die jaar wat voorlê sal bewaar en dat hy 'n nuwe pad met ons sal loop, amper soos die Israeliete wat uit Babel uitloop na Israel toe, met vreugde, met liedere in hulle harte. En en hoopelik sal die Here ook vir ons 'n lied in die hart gee in hierdie Kerstyd vir die toekoms, want ons leef met hoop. Mag die Here ook vir julle help om met hoop te leef. Al is dit maar donker bytyd daar en al is dit moeilik bytyd daar. Ehm um, mag die Here vir u dra en vir u seën en u en u familie seën wat hier ook al is en mag die Here ehm um, vir u oorlaai met sy seëninge en met met goeie dinge. En mag u ook ervaar waar u is in hierdie Kerstyd dat daar hoop is. Dat ehm um, nie net wanhoop nie, dat daar hoop is en dat daar lig is indarete werklikheid is in die lewe. Amen. Kom laat ons dank. Hemelse Vader, dankie vir hierdie boodskap van hoop dat U nog steeds die koning is. Dat U uh, die wêreld styf in U hande vashou met mag. En dat U ons roep uit die duisternis na die lig toe, Here. Ehm um, wees ons genadig in alles wat ons aanpak. Ehm um, beskerm ons en ons families in die kerksty. Bewaar ons van terminele van die dood van siekte en ehm um, ja Here ons bid ook dat U ons sal bewaar van die bose die verleidings van hierdie wêreld ons bid dit in Jesus naam amen